Ons speel by enige funksie wat jy wil hê ons moet, geboortes, dope, verjaarsdae, verlovings, troues. Vrouens, egskeidings, Dewald Jordaan speel sy partytjie ook baie keer. Langs my word soms ondraaglik, probeer so weer binne. Begin my storie by sy. Hans, dankie. Dit gaan baie goed met my. Ons het 'n nuwe album uit, Alles of Niks. Hy doen vir my ongelooflik goed. Ons toer die land vol, doen baie shows. Lekker besig in die studio, skryf vir baie mense songs. Gaan baie goed met my. Baie gelukkig. Ja, nee, baie goed. Jy het jou eie studio, neem jy op? Ek maak series en is baie lekker, is interessant. Ek het nou skryf baie. Isak Davel se nuwe CD gedoen. Amor Vitoni se nuwe CD geskryf. So ons is besig. Gaan baie goed. Alles of Niks natuurlik, bly maar my baby op die stadium. Ek werk my hard met die CD, het gaan goed. En julle doen nou optredes met lewendige orkes? Ek het 'n four-piece band saam met my Wikkel. En yes, dis great man. Die mense ontvang dit baie mooi. Dis lekker, dis rock and roll. Jy weet dit werk baie lekker. Ek het 'n nice musiekvideo gemaak van Alles of Niks, 'n liedjie daarop met naam Engeltjie. En die mense kan gaan kyk op YouTube. Al word jy Hans is baie country rock effek. Daar's maar gitare want ek is 'n gitaarspeler en lewendige dromme. So ek hou van live music. Jy weet, ek voel musiek kom uit 'n instrument uit. So kom ons doen dit met instrumente en we keep it real, jy weet. Ek meen, daar's 'n plek vir almal se musiek, maar my hart wat in my aangaan is lewendige musiek. So dis wat ons doen, jy weet. Jy Anton Botha CD in jou huis het, gaan jy maar weet. Jy gaan mooi vocals kry, mooi melodieë, lewendige dromme, lewendige gitare, baie gitare. Dis baie interessant. Ek het al dromme daar op my opgeneem. Ons kry 'n baie mooi klank met lewendige dromme. So is lekker. So ek moet eintlik jou bietjie kry om te kom dromme speel daar op my. Nee, maar dit is 'n lekker ding om musiek te kan skep. En iets te kan skryf en dit dan maar toe kan vat en te weet kom alles uit jou pen uit en uit jou hande uit en uit jou hart uit. Ek is Anton Botha. Baie geluk met julle tweede verjaarsdag ASTV en baie dankie wat julle vir ons as kunstenaars van hierdie land beteken. My nuwe musiekvideo Engeltjie word deur julle gespeel. Ek waardeer dit opreg. Weer eens baie geluk. Ons liefde vlieg hoog, jy glo jy my woorde as ek dit vir jou sê. Anel Botha, waarmee is jy besig? Ek het nou net by Durban klaar gesing. Het was baie, baie lekker geweest. Ek het dit baie geniet. En CD's wat jy uit het? My nuwe album is nou uit, 7 stukkies van jou hart. En ek is baie opgewonde oor die album. Ek het 5 kunstenaars gehad wat vir my geskryf het op die album, so ek is baie, baie opgewonde. Wie is dit almal? Dis Joe F, Rudy Miller, Melissa Swan, Stef Kreer en ek het ook 3 liedjies vir die eerste keer geskryf op my album, so ek is baie, baie, baie excited. Daar sê baie geluk Anel en jy kom ons ook van die Vrystaat af. Ja, ek kom oorspronklik van Bloemfontein af, so groot Cheetah ondersteuner, maar ja, dis baie, baie lekker om in Pretoria te bly nou. Daai ondersteuner daaronder wat so oranje is, dis nie van jou mense nie. Nee, ek het hom ingehuur. Daar's nie baie Cheetahs ondersteuners altyd by die feeste nie, so ek huur hulle maar in. Hy is baie, baie oulik. Hy ondersteun ons elke keer as ons kom show. Ons liefde vlieg hoog. My album voor 7 stukkies van jou hart was bietjie meer as soen geweest. Wat Gerard Steyn al my songs geskryf het, so ek was baie bevoorreg geweest. Musiekvideo's? Musiekvideo's wat nou uit is, is bietjie meer as soen, Wag 'n bietjie baby en Glo jy van my nuwe album. Wag 'n bietjie baby, is dit nie wat DJ Ossewake in is nie? Ja, dit is nog voor, dit is nog 'n baie spesiale DVD vir my, omdat Rapie nog daar binne was, so dis my baie, baie spesiaal om nog daai in my hart te hê en hom nog daarin te hê en die geleenthede wat ons gehad het in die music video en die fun wat ons gehad het, was ongelooflik. Okay, sê vir my, jy het nie planne om die knoop deur te haak nie? Ek weet nie, miskien, ek weet nog nie. Jy sal nie weet nie, jou ander helfte moet daarvan weet. Ja, hy wil dit 'n groot verrassing hou. So miskien as julle my volgende keer sien, is daar miskien planne van 'n knoop deurhak. Okay, jou inspirasie van Glo jy, waar kom dit vandaan? Wie het dit geskryf? Joe F het daai liedjie vir my geskryf en dit was my groot voorreg geweest dat Joe die liedjie vir my geskryf het. Vir my beteken daai liedjie so baie, omdat jy moet glo in alles wat jy doen, in jou bedryf waar jy in is, in jou In jou geloof en alles moet jy in glo. So dit is waaroor die liedjie vir my gaan en dit is net vir my 'n ongelooflike liedjie om te sing vir mense en dit met hulle te deel. Hy's klaar uit, Glo Jy is klaar uit, is op YouTube en oral te sien. En ons het dit by die Royal Elephant Hotel gedoen, so dit was baie baie lekker geweest. Ek is Anel en baie baie geluk aan ASTV se vir 2 jaar se verjaarsdag. Ek glo julle gaan nog 100 jaar aangaan en dit is baie baie lekker dat ek hier kan wees om vir julle geluk te wens en ek wil net sê, hou aan met die goeie werk. Gee my nog 'n kans, glo my. Ah, sy John Belcher, lekker by Aardklop. Aardklop is legend hierdie jaar. Jy verstaan nie hoe legend is nie. Ek geniet elke liewe oomblik van dit en baie dankie dat ek weer op Top TV kan wees. Wat 'n voorreg, wat 'n voorreg. Hoe ondervind jy die gehore? Het jy tree baie op? Ek het al heel week opgetree, so ek het so twee shows elke dag gedoen en die ondersteuners wat my fans is, ondersteun my baie goed. So baie dankie julle almal wat daar is buitekant en wat by Aardklop ook was. Ek waardeer julle almal baie. Ek kan nie seker kry, dis net jy. Ja, ons is besig met die nuwe CD. Volgende jaar Maart sal in die winkels wees. Ek het nog gebesig om saambring hiernatoe. Maar volgende jaar Maart. Vanaand dit maak. Kalgat in die reën, dis lekker song. Mense like hom. Ons gaan nou so, saam met my vriende van my gaan so lekker collaboration doen. Ons gaan die liedjie bietjie verander vir klap en klap vibe gee. So skryf jy van jou eie liedjies? Sterreval, het jy dit geskryf? Ja, ek skryf my eie liedjies ook. Sukkel 'n bietjie om te skryf die volgende album. Ek het writer's block. Maar die volgende album sal beter gaan. Ek sal 'n bietjie meer skryf en ek het 'n klomp ouens wat help skryf en wat nog skryf en so aan. So ek sien uit daarby. Wat het jy in gedagte gehad toe jy Sterreval geskryf het? Ja, ek het hom op die plaas geskryf. Dit gaan oor 'n meisie regtig. Lank terug. Een van my eerste liedjies wat ek geskryf het en dit is 'n baie groot song. So ons gaan nou 'n bietjie fokus op hom. Met die publisiteit en blootstelling en daai goed. Ons gaan die music video ook doen een van die dae. So kyk uit vir hom. My groot song op hierdie album is Trek Toe die Gordyne op hierdie stadium, ja. Ek het drie music video's, ja, is van Bring die Water, Bring die Sand, Trek Toe die Gordyne en Ek Weet Jy Weet wat my nuwe album opkom uit. Van my derde album. Derde album is op die mikke vir Januarie. Ons begin Januarie record vir hom, so hy sal so uitkom so about Junie, Julie, Augustus omtrent, ja. Hy is nog steeds single, ja. So ek wag vir my trouvrou buitekant, so ek wag vir jou. Kom hierdie kant toe. En jou favorite meisie, hoe moet sy lyk? Moet ek soos John sê, soos Pamela Anderson? Ja, ek het nie eintlik 'n favorite meisie nie. Ek wag maar vir die regte enetjie, sy sal kom. Hi, ek is Ricky Faber. Ek is by Aardklop. Geniet dit baie. Baie baie dankie aan ASTV wat ons musiekvideo speel en ons ondersteun. Sonder julle is ons niks. Waardeer dit. ASTV, Top TV. Julle is legend. Baie dankie weer die tweede verjaarsdag dat ek kan deel wees van dit. En julle ook. Dankie dat julle my musiek speel. My naam is John Boucher en I'm signing out. Oor my voete val, oor Pamela Anderson. Jy maak my Net hierna gaan ons 'n onderhoud hê met Marula Boom wat die seksie hoender doen.